Goeiemôre, geliefdes, op hierdie wonderlike Sondag, waar ons die opstanding van die Here Jesus, ons verlosser en vriend, vier. My gebed vir julle vanoggend, mede Jesus mense, is dat ons die Here se teenwoordigheid en liefde vanoggend op 'n baie besonderse manier sal ervaar. Wens julle op hierdie reis alle seën toe. Ons teks vanoggend is 2 Korintiërs 4 vers 7 tot by so vers 15-16 rond. Lees dit gerus. Ek weet nie van julle nie, liewe vriende, maar hierdie lockdown grendeltyd begin my nou regtig vang. In my gemoed ontdek ek emosies wat ek bitter lanklaas in my lewe beleef het. En van daardie emosies is selfs baie vreemd vir my en ek weet nie lekker hoe om dit onder woorde te kry nie. En julle? Is dit met julle ook so? Ek dink daar is veral 2 groot redes hoekom ons heidiglik hierdie opwelling van emosie beleef in ons binneste. Die eerste is, voor die lockdown was ons daarom erg besig gewees, nee. Ons het van punt A tot punt B gehardloop en ons het bitter selde stil gesit en net toegelaat dat alles wat met ons gebeur so bietjie deur ons gedagtes spoel en loop en dan deel met die emosie wat baie keer in die lewe met ons gebeur deur te dink. Ons het eintlik in 'n sekere sin in 'n wêreld geleef voor die lockdown wat dit vir ons maklik gemaak het om die emosie wat in elk geval daar was, om dit te vermy, om nie daarmee te deel nie, om maar net aan te gaan asof die emosies nie bestaan nie. Daar is ook 'n tweede rede, dink ek, waarom hierdie emosies juis nou ook na vore kom. Ons beleef 'n rouproses. Al die elemente van 'n intense verlies is tans teenwoordig. Ons beleef byvoorbeeld die verlies aan beweging, om te gaan waar ek wil, wanneer ek wil en te doen wat ek wil, soos ek wil, kan ons nie meer nie. Daar is die verlies aan nabyheid van geliefdes, om jou ma te gaan besoek, of om by familie of vriende te gaan kuier. Daar is die verlies aan goed, wat ek voorheen maklik by 'n winkel kon inloop en koop, en nou skielik nie mag nie. Daai ou twakkie, of daai ou whiskykie in die aand, vat nogal aan 'n klomp mense, dat hulle dit nie meer kan doen. Daar is die verlies aan wat bekend was in die verlede. Almal praat van 'n nuwe normaal, van iets nuuts, en dat ons nooit weer sal kan terugkeer na wat was nie. Dit is 'n verlies. Party beleef baie meer konkrete verlies, in die sin dat hulle dalk hul werk verloor het, hulle salarisse ingekort is, en alles wat daarmee saamgaan. Party het ook in hierdie tyd geliefdes verloor,
en die verlies beleef dat hulle nie behoorlik kon afskeid neem nie. Hoe lyk die proces van verlies? Wel, heel eerste is daar die ontkenning, die skokkiefek. Is hierdie ding werkelijk? Het dit rarig gebeur? Verbeel ek my nie, maar net nie, hierdie lockdown ding is eintlik 'n slegte grapie nie. En hoe deel mense met so 'n skok? Baie keer begin ons grapjies maak daaroor. En ek onthou toe die lockdown net begin het, was daar honderde ou grapjies oor die lockdown. En van hulle was goed en van hulle was nie goed nie. Maar dit was 'n manier om met hierdie ding te deel, wat skielik hier op ons afgekom het en met die skok te hanteer. Maar dis nie meer daar. Mense maak nie meer grappies oor hierdie ding. Die tweede fase is woede. Jy word kwaad. Jy word kwaad vir die regering wat hierdie ding nou gedoen het. Jy is kwaad vir die Chinese en jy is kwaad vir elke tweede Jan Rap en sy maat. Jy is kwaad vir alles en almal om jou. Ons sien iets van hierdie woede wat oorspoel in opstande en mense wat die lockdown ignoreer en die polisie wat hardhandig is en al die goed wat daarmee saamgaan. Die derde stapie in hierdie proces is gewoonlik onderhandeling. Ouens begin terugsit en sê, ok, dis die realiteit waarmee ons nou moet deel. Help my, ek raak kwaad, nie. Die woede was ook op ander maniere hanteer deur te dreig, ons gaan die regering hof toe vat en ons gaan litigeer. Dit is ook 'n manier om met die woede te deel. Maar nou is daar hierdie onderhandeling. Kom, ons gaan sit om 'n tafel. Al is dit 'n virtuele tafel en ons begin met mekaar praat oor wat kan en wat kan nie. Hoe gaan die nuwe normaal lyk? Daar tree ook baie keer 'n stuk depressie in. Ek is te neergedruk. Dit is vir my sleg hierdie ding. Ek is negatief oor alles. En ek begin afsny. Ek begin hierdie emosies ontken of weghou van myself, hierdie negativiteit. Ek wil nie daarmee deel nie. Ek skuif hierdie nuwe ding wat oor my pad gekom het uit my lewe uit. En dan is daar die aanvaarding. Aanvaarding beteken nie ek praat alles goed nie en ek sê alles wat nou is reg nie. Maar ek begin op 'n manier hierdie nuwe realiteit omarm en my lewe daarvolgens inrig na die beste van my vermoë. Nou vriende, hierdie goed loop nie so stap vir stap vir stap deur nie. Dit gaan heen en weer en is partykeer deur mekaar en op een dag kan jy al hierdie goed beleef in jou eie gemoed en ook in ander raak sien. En hulle loop nie noodwendig in 'n volgorde nie. Jy kan nou weer dink, ag nee, dit is sommer 'n klomp nonsens hierdie virus bestaan nie, ek ontken, hy is nie daar nie. En in die volgende oomblik sê, ag man, kom ons maak net die beste van 'n slegte saak. Dit stem baie ooreen met wanneer ons 'n geliefde aan die dood afstaan, hierdie rouproses. Alles gebeur daar, ook in hierdie, tot hierdie mate. Dis dieselfde proses. Hierdie goed het ook 'n groot impak op ons lewens en op ons verhoudings met mekaar, maar ook met die Here, vriende. Daar is baie mense wat sal sê, ag nee, wat man, die Here kan mos nie hierdie ding oor ons pad bring nie. Ons is mos nie bedoel om swaar te kry in die lewe nie. Ons is mos koningskinders. Ons
die Here gee vir ons net die heel beste. So hierdie is eintlik, ek weet nie wat nie. Is eintlik 'n vorm van ontkenning van die realiteit in 'n sekere sin. En lei baie keer tot nog groter verliese in mense se lewens. Nou ook die verlies van geloofsekerheid as slegte goed gebeur. Maar vriende, kom ons wees nou maar eerlik. Daar is nêrens in die Bybel enige waarborg dat dit met die kind van die Here se lewe plain sailing gaan wees nie. Een ding kan ek weet. God se liefde vir my gaan nie verander nie. Ongeag die omstandighede en die dinge wat ek nou ervaar en beleef. Inteendeel, in Johannes 15 vers 20 sê Jesus: as jy my volg, gaan jy ook vervolg word soos ek. Moenie verwag dat dinge alles maklik gaan wees nie. Die groot vraag is: hoe hanteer ek en jy dan hierdie laagwatertye in ons lewe? Hoe gemaak nou met die gevoel dat in niks wat ek aanpak meer werk nie, dat hierdie krisis te groot is vir my, of dis krisis op krisis in my lewe, dis asof die swaar kry net nooit einde kry nie. Hoe maak het as het vir my voel ek bid teen 'n plafon vas en die Here hoor my nie en hy sien hierdie desperaatheid van my raak nie? Wanneer daar 'n klomp onsekerheid in my gemoed en my hart kom nes maak nie. Wanneer vrees my oorweldig nie. Hoe lank nog, Here? Hoe lank nou? Wat my altyd baie diep tref, vriende van die Bybel, is dat die Bybel pad langs praat oor die lewe. Die Bybel beskryf die lewe soos dit werklik is. Daar is nie superheroes in die Bybel nie. Daar is net echte, werklike mense soos ek en jy, met werklike, echte probleme soos ek en jy. Luister 'n bietjie na die hoop wanneer ons al hierdie goed in gedagte het. In vers 8 van ons teksgedeelte sê Paulus: ons word verdruk, maar nie te neergedruk nie. Die engel stel het so mooi: we are pressed on every side, but not crushed. Ek sien 'n skrootwerf waar 'n klomp karre in onder 'n drukpers gedruk word en in 'n mooi metaal boksie verpak word. Plat gedruk en gereed om gesmelt te word weer. Sien jy ook daai prentjie? Behalwe hierdie prentjie eindig anders. Jy word dalk van alle kante gedruk, maar jy word nie pap gedruk nie. Paulus sê, dit mag dalk so voel, en dit mag dalk vir jou lyk asof hierdie ding jou gaan onderkry, maar dit gaan nie. Waarom nie? Want die Here is by jou. Hy sê ook in vers 8, ons is oor raad verlee, maar nie radeloos nie. Daar kom tye, wat daar dinge in 'n ou se lewe gebeur, dat jy nie verwag het ooit sal gebeur nie. En dan staan jy met 'n oop mond verbaas, dat hierdie ding met jou kon gebeur. Daar kom tye in 'n mens se lewe van groot onsekerheid, wat jy nie weet wat waar
is en wat niet waar is nie. Wat sin maak en wat niet sin maak nie. En wat die doel is van dit wat met jou gebeur nie. Waarom dit juist met jou nou so gaan nie. En dan sê Paulus vir Jesus, mense beteken dit nie dat ons geen hoop het nie. Dat die hoop wat ons in Jesus het opgehou het nie. Nee, ons het nog vir Jesus en ons kan nog aan hom vasthou. En ons hoef nie alles onder beheer te hê om nog hoop te hê nie. Ons hoef nie alles te verstaan en uit te pleis om die situasie waarin ons is te deurleef nie. Vers 9 sê Paulus, ja, kinders van die Here gaan ter wille van hun geloof vervolg word. En wanneer dit gebeur, selfs al is jy op die brandstapel en die vlamme hier om jou, lek hier aan jou bene reeds, selfs dan kan jy weet, jy is nie alleen nie. God het jou nie verlaat nie. Romeine 8 is waar, niks sal jou van sy liefde kan skei. Jy kan op die grond neergegooi word, en geskop en geslaan word, terwyl jy daar lê, maar jy sal nie vernietig word. Die geloof in Jesus sal altyd staande hou. Ja, dinge is deur mekaar, en dinge maak nie sin nie, vriende. En in baie opsigte maak het diep seer. Wat help? Dit help om te fokus op dit wat jy nog het, wat nog daar is. En die een ding wat ons as Jesus mense het, ons het Jesus. Kom ons fokus daarom op hom. Kom ons fokus op die beloftes van sy woord, dat hy ons nie alleen sal laat nie, dat niks ons van sy liefde kan skei nie, dat niks ons onder kan kry nie. Wat my help is juist dit, om daarop te fokus. Om te fokus op wat ek nog het, die liefde van geliefdes, die nabyheid van vriende, met wie ek dan nog oor die telefoon kan praat. Die lockdown bring ook 'n klompie geleenthede, dink ek. Dit bring geleenthede om weer perspektief te kry op dit wat werklik saak maak in die lewe. Ek het geleer, ek kan met baie minder goed klaarkom as wat ek voorheen het. Ek het ontdek dat daar baie goeie vriende is wat 'n ou moed inpraat en ondersteun. Hierdie omstandighede, vriende, gaan nie vir altyd hier wees nie. Dit gaan ook verbykom. En dit gaan ons ook nie onderkry nie. Ons mag nie toelaat dat die lockdown ons definieer nie. Dat dit is wie ons word nie. Ons moenie ons verlies wees nie. Ons moenie die eienaars toelaat om ons gees te verwoes nie. Kyk na vers 16 in ons teks. Om hierdie rede, sê Paulus, word ek nie moedeloos nie. Die swaar kry wat ons nou beleef is gering en gaan verby. En dit loop uit in 'n heerlikheid wat alles oortref en ewig bly. Wow. Here, ons bevind ons self in moeilike omstandighede. Nie net hier nie, maar wêreldwyd. En die omstandighede, Here, vat aan ons. Krap ons om. Kom help ons, Here, om hiermee ook te deel.
en staande te bly. Amen. Ek wil graag vir jou 'n uitnodiging rig. As jy 'n oor nodig het om mee te praat, is jy baie welkom om my te bel. My nommer is 081-706-0404. Ek sal gratis beradingsdienste aan enige een wat dit nodig het in hierdie tyd lewer. Jy is welkom om my te bel. Ek help graag. Vriende, mag die res van hierdie Sondag 'n geseënde een wees, totdat ons later weer met mekaar kan praat. Totsiens. En veilig bly.